Vandag verskil tussen die ratel en die spoorloos. Lyk dieselfde, maar is dit? Soos ek vir julle gesê het in die begin, dis basies die verduideliking tussen die spoorloos en die ratel. As julle so na dit kyk, dit lyk baie dieselfde, maar dit is tog nie dieselfde nie. Spoorloos, kom ons begin sommer met hom. Spoorloos, enkel leer. Sag, enkel leer. Kan sommer hier in die tong sien as 'n enkel leer. En dan hier in die kant het hy ook die padding, maar definitief nie soos die ratel nie. Ek gaan vir julle nou wys hoekom. Selle met die oprol sool, sagte sool. Julle, hierdie sole is nie gemaak om te swem nie. Is nie gemaak vir die mall nie, is gemaak vir die bos. Wat dit beteken is, jy gaan gly op enige nat, hoe kan ek sê, nat vloer, nat klip, nat enigiets wat nat is. Die ding grip nie lekker as hy nat is nie. So, dit is gemaak vir die bos, vir droog. Hy loop sag. Dit is ook hoekom hy kan oprol. So wat met sag kom, beteken is nie net fisies sag nie, maar hy sag op die oor. So as jy iewers in die bos stap, jy gaan wegraak op klank. Hierdie ding is regtig sag. Julle vra, maar daar gaan 'n doring hier deurgaan. Julle, of julle soek 'n sagte sool of julle soek 'n sool wat 'n doring stop. Hierdie ding is gemaak om sag te stap. So. Alles baie dieselfde. Lang veters, enkel leer, oprol. Dit is die spoorloos, right. Ratel. Presies dieselfde, glad nie. Hy's 'n dubbel leer. Hy het die padding om die enkel en ook 'n padded tong. Weereens, sagte sool, oprolsool, maar hy's bietjie moeiliker om op te rol, want hy's dubbel leer. So jy gaan hom 'n bietjie langer inloop, maar omdat hy dubbel leer is, baie duursaam, baie mooi afwerking. Julle, weer eens, ek sê vir julle, hierdie sool is sag. So, as jy hard is op skoene, julle, sagte sole werk uit. Sagte sole beteken hy loop uit. Julle, die sool gaan jou nie 'n leeftyd hou nie, want hy's gemaak om op te loop en hy's sag. Daar's 'n rede vir dit. Hy's sag gemaak, want hy's fisies sag op die oor ook as jy in die bos is. Dit is die Rolls-Royce weergawe van 'n spoorloos. As jy hom so langs mekaar hou, hy het meer padding, dubbel leer en weer eens lang veters, al die mooi afwerkings van wildebees. Ons sal 'n bietjie snippets vir julle daarin sit. Hier op die kante double stitched. Albei skoene is double stitch. Weer eens dubbel leer, enkel leer. Hierdie ene sit baie meer soos 'n kous en hierdie ene gee vir jou daai padding. Wat ek vir julle kan sê is van die brand en van die spoorloos, waar ons begin het met die stalkers en waar ons nou trek met die spoorloos is. Met humble beginnings trek hierdie skoene ver. So, as jy enige van die skoene soek, dit is wel in ons winkel beskikbaar en slegs in ons winkel beskikbaar en dit is ook op wildebees.com beskikbaar. Van humble beginnings, nou dra mense soos Robert Owen die spoorloos. So, julle, dit is 'n skoen wat geproef is in die veld. Hy gaan vir jou baie kilometers gee en dit gaan gemaklike kilometers wees. Onthou, daar's 'n rede vir die sagte sool. So as jy van die ratel of die spoorloos gewonder het, daar weet jy nou die verskil. Wildebees, elke man se natuur.